val musiek ouetjie wat sy hele lewe lank gewens het hy kon 'n bietjie meer uitspat. Meneer Maritz. Hierdie is ons twee gemeenskapskunstenaars. Die skade loop meer as R20,000. Nie te praat van nasionale vernedering nie. Nee, hoekom is maar so laat? Hoe anders gaan ons al geld terugbetaal, Tian? Rumor! Rock competitie. Ek dink dit is pretty legit. Respect. Een platte contact. Girls. Ek wil probeer, meneer. Krant. Frit. Een van die dag gaan iemand jou dik. Loot aan homself. Het is gevaarlijk om girls te onderskat. Wat gaan allemaal doen? Boring. Life keeps handing you lemons, make lemonade. Suurlemoen. Suurlemoen, dis 'n lekker Afrikaanse naam, dit sê lekker, dis alternatief. Denk jy sy hou van my? Zayn, wees net jouself. Denk jy dit kan werk? Hoekom is dit altyd die geval? Die een wat jy wil hê moet jou raak sien, is altyd blind. Partykeer voel 'n mens mens kan dit nie meer nie. Maar dan kom daar iemand oor jou pad en sy maak alles die moeite werd. Die belangrikste ding van 'n band is om die band by mekaar te hou.